En baak nommer 6, die elixir van toewyding, commitment, die troutrein, die trou elixir. All Heart the Couples Elixir nommer 6. Dit is 'n ongelooflike masseerolie. As julle twee nou vir mekaar 'n vryfie wil gee met 'n gelukkige einde, dan is dit nou die elixir vir jou. Nou net vir interessantheid, is dit baie belangrik om aan mekaar te vat en ek gaan julle leer in hierdie journey hoekom 'n mens aanvanklik so verlief is op mekaar en jy wil mekaar opvreet en 'n paar jaar later wens jy jy het. So aanraking is verskriklik belangrik en om mekaar te masseer. Soos wat ons geleer het in Ignite, dit vat eintlik 20 minute vir die vrou se suidelike halfrond om gereed te word om die manlike lingam te ontvang. So jou lubrikasie en jou lubrikant is ongelooflik belangrik en soos wat jy ouer word, raak die suidelike halfrond ongelukkig droër en hoe gouer jy jou man se swaard kan inspann om hierdie wande vir jou, waar is sy? Wat ek kon net kry. Hallo, welkom. Ons is alweer hier, julle. Om hierdie wande vir jou van jongs af te lubrikeer en onthou, al my olies is natuurlik, dit is goed vir jou suidelike halfrond, dit vermy infeksie, dit is baie veilig om te gebruik, daar's geen bollie in my goed nie. So gebruik jy hierdie lubrikant en dan hou jy in elk geval ook jou suidelike halfrond gesond. Soos wat die perimenopause kom, begin die wande uitdroog. Ons noem dit in Engels hulle atrophy, met ander woorde, hulle krimp en hierdie droogheid veroorsaak dan nou blaasontsteking. So julle weet, ek het nou al vir julle my grappies vertel van my pak ertjies en daai goedjies. Maar soos wat mens ouer word, as jy baie intiem is en jy is nie genoeg gelubrikeer in jou suidelike halfrond nie, dan kry jy wat hulle noem die honeymoon cystitis. En dan het jy dit nou bietjie oordoen en hierdie spesifieke All Heart een het ek daai tyd vir myself gemaak sodat ek nou nie die volgende dag op 'n pak ertjies so te sit nie en 'n mens is moeg. 'n Mamma is moeg. 'n Vrou is moeg. Mens het soveel verantwoordelikhede. So ek kan nou nogal verstaan dat 'n mens nie 20 minute het elke aand of elke tweede aand, want hulle sê mens moet so 2 tot 3 keer 'n week die lakendans doen. En as 'n mens nou sê 10 jaar getroud is of so, is een keer 'n week goed vir jou om dit te doen. En nou het jy jou kinders en jy het jou man en jy het jou skoonfamilie en jy het jou beroep en jy het almal om gelukkig te hou en nou moet jy nou nog 20 minute lank oefen, Ignite en baak nommer 24, en dan moet jy nou nog die poorte van die hemel sien. So hoe wonderlik sal dit nou wees om lekker te bad in nommer 6, want dan is daar nou al klaar bietjie lubrikant in die suidelike halfrond en dan is jou vel lekker sag en jou man kan dit sommer vir jou inmasseer en jy gebruik dit en teen die tyd wat jy eintlik al uit die bad is, bietjie 'n vryfie gekry het, gaan dit letterlik dalk 7 minute van 0 tot 100 vat. En dan gaan jy die poorte van die hemel in. Die huwelik staan sterk. Julle weet, die lakendans is goed en gesond vir 'n mens en soos wat ou dokter Rabie altyd gesê het, is ongelukkig of gelukkig is die intieme lakendans die gom van die huwelik. Dit is baie belangrik. So buiten laat dit goed is vir jou, is dit belangrik vir jou huwelik en gaan ek vir julle al die hormone wys wat die brein afskei wanneer ons 'n suksesvolle lakendans sessie het. En lakendans is anders as jy getroud is en jy het kinders as wat dit is wanneer jy na mekaar vry en wanneer jy nog date en bietjie die kat in die donker knyp. So fantastiese masseermedium, fantastiese intieme lubrikant, help vreeslik vir vaginale droogheid, help dit as jy allergies daar is. Dit help as mens juk. Jy weet, 'n mens kan mos maar 'n jukkerigheidjie daar kry. Jy kan hom gebruik saam met jou voorbehoeding. Hy's latex vriendelik en my gunsteling badolie en dan, soos julle sien, die mooiste groen elixir met die twee fases. Ek het goedjies daar ingesit om hom so te laat split of separate. So wanneer ek ook jou botteltjie vir jou stuur, gaan julle sien daar's altyd klippies in my goed, want ek sit nie emulsifiserende bollie en vals goed in my produk nie. So jy moet hom skud en dis hoekom daar altyd kristalletjies en klippies in my goed is. Nie noodwendig oordat ek 'n Satan slet is nie, alhoewel ek baie van kristalle hou. Onthou, as jy jou Embarks gebruik, skud, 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 lees tussen die lyne voor gebruik. So dit is wat hy doen, fantasties op die vel, fantasties nou in die winter vir die droë vel, ongelooflike badolie, heerlike masseermedium en dan fantasties vir die suidelike halfrond. Hy ruik baie lekker. 'n Man en 'n vrou gaan vir die reuk van die reuk hou. Maar hy is ryk. Hy is ryk en hy gaan op jou vel sit. Soos ek sê, want hy gaan vir jou daai slippery slide en daai lekker glide gee tot in die hemelpoorte.